Professor Machter slaapert professor departement jurisprudensie by Unisa. So mense dink altyd, ooh, mense is so slim en toe moet ek daai woord Google. Ek jo. het net in my hele lewe dit nog nooit in 'n sin gebruik nie. Ek gaan dit definitief iewers later vandag gebruik jurisprudensie. Baie welkom. Ons praat oor orgaanskenkings met die regsaspekte en etiese kwessies, maar vir eers, wat is jurisprudensie? Ek weet nou ek het gegoogel, maar dit is dit is, dit Frans, is die, die die die, Ach, die studie danku. van die reg, ja. Maar as dit vir die filosofiese kant of want nee, dit is nie nee, gewone nee, regs tensy wat die hof het nie of Nee, nee, wel dit is die inleiding daartoe. So binne ons departement het jy 'n um, inleiding tot die reg, jy die grondslae van die reg, dan jy regsfilosofie en professionele etiek. So dis al die alles rondom die studie van die reg, okay. nie die reg as solks nie, ja. Nee, in geval onder die jurisprudensie. Vir my wat niks weer daarvan nie is dit juris pretensie. <laughs> ons probeer. Jurisprudensie. <laughs> <laughs> uh, hinder jy nou net die stemband vloer moet om van kom vervang ons <laughs> gaan iemand se oes wat sien nou, ons praat nou oor orgaanskenkingsverrigting en dan ook hospitale want dit gaan nie oor ehm um, rande kommunikasie is maar ek het dit dat daar redelik veral met privaat hospitale baie goeie kommunikasie is as iets met iemand gebeur so is dit die geval dat baie kom mens mes sê die dinge hier die, die mat val dat daar nie kommunikasie is nie. Ja, ehm er die, ja, um, die die grootse probleem is nie noodwendig dat daar nie kommunikasie is nie, maar dat die hele orgaanoorplantingssenario in Suid-Afrika word nie nasionaal beheer nie. Met ander woorde, okay. as die koördineerders wel met mekaar praat, dan doen hulle dit op 'n vrywillige basis. En dit is ook hoofsaaklik een hospitaalgroep in die land wat die meeste oorplantings doen. So al hulle koördineerders is, is met mekaar in kontak en hulle stuur vir mekaar SMS-boodskappe ensovoorts. Verder is daar 'n um, net 'n ooreenkoms wat ons nou in Engels noem gentleman's agreement tussen die private sektor en die staat dat as daar trauma is, kom ons sê 'n motorongeluk of so iets en daar kom organe beskikbaar, dan sal een na die staat toe gaan en een na die private sektor. Die probleem is weer eens dit is dit word nie wetlik gereguleer nie, dit word nie nasionaal beheer nie, dit is blote ooreenkomste. Mm. So dit is dit is so ek sal nie noodwendig sê daar's 'n kommunikasie probleem meer as 'n regulatoriese probleem. Jees, ja, daar's iemand wat reguleer, jy moet. Ek het nog altyd gedink hier uh, waar jy nou as jy nou, want ek is nou ook 'n orgaanskenker en dan kry jy nou jou nommer of jy registreer, het ek nog gedink hulle almal weet dit. Dis hierdie organisasie wat alles beheer want ek weet net wanneer dit maak nou sin met ek vind 'n spesifieke hospitaal in Bloemfontein en dit praat jy oor 'n boomvog. Ehm um, was ek in 'n situasie wat iemand regtig nie sou oorleef nie, maar jy uh, weet hy was lewend gehou tot 3:00 daai oggend. En toe het iemand vir my verduidelik in daai tyd sou al is daai familie het hy nie onself opgegee vir 'n orgaanskenking nie ontmoetle iemand al is dit in die slegste tyd denkbaar want dit is ons kan niks vir hom doen nie maar dis wie ons is en kan ons van sy organe kry mm, mm. Um, en dit was vir my nogals ek tog toe dis 'n nasionale ding so nee, dis 'n privaat hospitaal wat met net met okay. wat net met mekaar praat ek gaan jou ook oh, reghelp oor die registrasie en ek het dit laas keer ook gesê ja. om geregistreer as 'n orgaanskenker beteken eintlik niks mm. ek en, en ek wil nie sê mense moet dit nie doen nie doen dit Maar die, aan die einde van die dag het dit bloot statistiese waardes vir die orgaanskenkingsvereniging. Hmm. Want hulle maak doen bewusmaking. Hmm. Maar as jy en onthou die meeste or, organe kan geëis word na trauma. So 'n motorongeluk of 'n ja. messteek. Jy moet breindood verklaar word, hmm. dan kan jou organe gebruik word. Yes. Nou die orgaanstigtingvereniging, niemand gaan die telefone antwoord 3 uur, 4 uur in die nag om te kontroleer of jy 'n orgaanskenker is nie. Die belangrikste wat jy moet doen is jy moet jou naaste bystande sê. Mm. Want hulle gaan gevra word. Mm. Die hartseer van van die hele scenario soos 'n tans in die praktyk is. Ehm um, kom ek mee myself as 'n voorbeeld. Vir 18 jaar van my lewe is ek nou passiefvol aktief betrokke hierby. Mm. Sou ek op so 'n manier te sterwe kom dat ek breindood is, desnieteenstaande dat ek 'n adembandjie dra dat ek orgaanskenker is, laat almal van my in die veld weet kanel my man vra. Ja. En, en as hy sê nee, en as hy sê nee, dan sê nee. So wat wat ons in ons huis beplan het is hy gaan sê nee, dan gaan my meerderjarige seun dadelik 'n uh, 'n uh, hofbevel probeer kry om my pa ehm um, so so wens dan nou ehm um, om te keer of wat ook al, sodat ons 'n regsaak kan kry, sodat ons 'n presedent kan kry. Ja. So uh, die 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 ironie is net ek Maar, Ek gaan geoffer word, maar <laughs> ja, daar is nie, daar is nie regspraak nie, daar is nie hofsaake nie. Die einde is jou naasbestaandes wensgeld. So die beste wat jy kan doen, registreer as jy wil en dit vir jou sekerheid gee, maar praat met jou naasbestaandes want hulle gaan nie besluit nie. Mm -hmm. Maar is daar nie dan 'n gaping in die in die stelsel wat dit aanbetref nie? Moet dit nie sekerlik gevolg word soos amper 'n 'n testament waar jy sê maar dit is my laaste wense en sekerlik moet dit geld nie? Ja. Ja, en dit dit is 'n uh, groot argument gewees in my doktorsgraad ook dat dit my mense reg is as lewende om dan nou te sê ek wil 'n orgaanskenker wees. En dan kom my familie en hulle kan dit totaal anders. Ja. ja. Ongelukkig is dit hoe dit tans in die praktyk is. Dit dit is dit is nie reg nie. Ek voel hulle moet as hulle enigsins 'n bewys kry dat ek 'n orgaanskenker is, kom moet sê 'n plakker op my bestuurlisensie mm. of hierdie bandjie wat ek om my arm dra, moet hulle voortgaan in my organe oes en dan as my familie daar arriveer met hulle blootvelle inlig dat dit gebeur het ja. want hulle het my wens nagekom. Dit werk ongelukkig nie so in die ja. praktyk nie. Mm. Maar daar's daar's ongelooflik baie emosie betrokke. Presies. En die orgaansken die orgaankoördineerders wat hierdie dinge reël en met die familie praat, hulle wil nie op tone trap nie in in hulle is ook altyd bang vir regsgevolge daarna nou, wat ek voel is totaal onnodig aan hmm. die ander kant wil ek hê daar moet regsgevolge kom sodat ons hofuitsprake kan kry oor hoe dit behoort te, te wees ja maar ek glo ook af dat hier was nou al 'n 'n geveg in die huishouding oor die orgaanskenking okay sien jy dit of nie? <laughs> ek ek wil net noem. interessant hoekom ja. is daar redes? Ek weet selfs ek ja. ek wil net Henry op die spot sit hê, maar ek dink as mense vra net in hierdie vertrek nou. Mm. Wie sal dit doen? Jy gaan ja. altyd iemand keer wou sê nee. He. Ja, ek ek was laas ding ek redelik uitgespreek en ek dink ek het vir jou gesê hoekom ek bang was. Ek jy, jy sê ek ek of. wil nie um, ja. want ek is bang vir daai rede dat hulle besluit maar ons het hierdie orgaan so dringend nodig. Maar toe weet jy my ja. reg help my sê jy moet eers breindood yes. verklaar word. Patel het nie seker seker maak, maar jy weet nog steeds nie wat 'n skelm dokter ek kry nie. Nee, ok, Hendry, ek vra dit net nog nie meer dikwelsker nie. Nee, jy moet die dokter se nee. vertrou. Nee nee, ek weet, ek probeer dit vir Hendry maar. Ek het nog ons kan nie nou nog vrae vra nie, maar ons het nog 'n paar segmente en ek dink hier's baie vrae as mense ook vrae daaroor of as mense met ons iets kan deel, want van, van, van die mees emosionele video's wat ek in my lewe gesien het, is waar uh -huh. ander mense 'n kind ontmoet waar hulle kind se hart in daai persoon is. Ehm ja, so. um, en dan besef jy die gewellige verskil wat dit kan maak. En selfs jou vel, kan jy kan jou vel oorplant ehm um, op 'n babatjie uh, wat gebrand het of wat ook al. Al is dit net om die wond te, Ja, dit maar ek gaan nie op dit groei nie, maar daar's soveel yeah. goeders wat baie goed is. Ons het regtig nou al so baie geleer. Ek wens ons sou maar als kon praat tot ons die advertensie breek ook gesels hoe sommige etiese skenking definieer. Ok, ehm um, ek gaan ek gaan dit kortliks maak en sê wanneer jy binne die regse riglyne bly. Wat 'n mens net moet onthou is daar's 'n wet, die ehm um, National Health Act en ek gebruik spesifieke Engelse name want daar bestaan nie 'n Afrikaanse mm. wet op gesondheid nie. So, dit is die die is hoofstuk 8 van die National Health Act, maar wat 'n mens dan ook moet onthou, daar's regulasies. So as jy daar binne bly, glo ek jy drie eties op. Maar ek wil net byvoeg, die grootste kritiek wat mense kry as jy as 'n spreker optree of so iets is laat mense sê dis teen my geloof of dis teen my kultuur. En baie dankie vir 'n EP studente, dikkie student wat haar doktorsgraad daaroor gedoen het. Dit is nou besig om geëksamineer te word waar sy dit aanspreek. Elke groot geloof in hierdie land en dan ook die Afrika kultuur ja. en die, die bewyse wat uit haar doktoraal gaan kom as dit nou goedgekeur word ensovoorts is daar is geen geloof of geen kultuur wat dit nie voor staan of in hulle geskrifte of in hulle gebruike dit behoort goed te keer nie. Die groot probleem kom binne die die tyd. Ehm mm. um, die die moslems wil bijvoorbeeld baie vinnig hulle hulle mense begrawe oor verskeie redes en maar daar's hier regulasies weer eens baie duidelik dat die liggaam moet binne 24 uur indien jy geskenk het en die organe dan nou uitgehaal en verwyder word binne 24 uur moet die liggaam aan die die familielede beskikbaar gestel word vir begrafnis. Dit mm. oh. is uh, 'n derde vraag gerig geld, maar Frans sê ook ek kom hier rede geval. Nee, ek ek wil net weet ons het nou 'n in interessante gesels daaroor wat Henry sê, maar jy weet jy's nie gemaklik daaroor om jou geliefde te laat, te laat gaan hè, nee, want jy's bang hulle word geskend. En jy sê nou mag dat die, die ja. dat, dit is nie die geval nie. Dis nee. glad nie die geval nie. Mense moet glad nie die idee van 'n slagtery in jou kop hê dat jy in stukke opgesny word glad nie. Jy lê moet dit eintlik gaan bywoon. Die dokters hanteer daai dwoye persoon asof dit 'n pasiënt is. So dit word mooi oop gesny, al die organe wat gebruik kan word word baie versigtig uitgehaal. Die die, die liggaam word weer mooi toegewerk. So as die die naasbestaandes die liggaam kry, gaan hulle nie eers agterkom dat dit wat daar binne is nie meer daar is nie. Ja. Wel jy kan in elk geval nie sien as iemand 'n nier 'n nieruitplanting of 'n verwyder gat dit netjie dit. Ja, so hulle hulle sny hulle nie sommer net op nie. Hulle hanteer hulle regtig met die grootste omsag. Haal die, die die dit wat breekbaar is uit en dan word dit oorgedra na die pasiënt. Kom ons praat vinnig betaling. Ehm um, sou dit eties wees as 'n mens betaling ontvang vir die skenking van organe? Nee, ehm um, die wet is baie duidelik daaroor. Laat daar geen betaling mag wees nie. Jy mag nie handel dryf met menslike organe of menslike weefsel nie. Dit is dit is totaal onwettig. Die enigste land in die wêreld waar dit wel toegelaat word is Iran. Hulle laad dit toe en hulle het geen waglys hmm. vir uh, mense veral wat wag op 'n nier nie. Sure. Maar hulle is die enigste land die Wêreldgesondheidsorganisasie en anne, alle ander lande verbied betaling vir vir organe. Hmm. Kyk, dit is dit maak definitief 'n deur oop vir bedrog of wat ook al wat hoe mense dit wil sê of wil sien maar sou dit nie tog mense ook aanmoedig om op die ou end dalk te skenk as jy dalk 'n vorm van vergoeding het nie. Ehm um, dit is my argument ja en ek ek is nie baie gewild met my siening nie. Is... My my persoonlike siening is dat die die huidige stand van sake is amper vir my meer oneties. Want die aanvraag is soveel groter as wat daar beskikbaarheid ja. is mm. en dit maak altyd deurde oop vir 'n swart mark. Nou nie in ons land as ek nie bewus nie, maar dit gebeur in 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 Pakistan en in en in, in Indië waar jy 'n bemiddelaar het wat dan gaan en vir jou 'n persoon werf wat bereid is om sy nier te skenk. Hulle gaan dan 'n bedrag aan. Die nier word uitgehaal, die nier word oorgeplant en dan word die sogenaamde skenker nie betaal nie of hy word 'n verminderde bedrag betaal. Hmm. Die probleem is dan het, hy hy kan nie na die reg toe gaan nie want dit wat hy gedoen het was onwettig. Hmm. So die bemiddelaar loop dan met al hierdie geld. 'n nou, Ander rede hoekom ek ook voel, ehm um, dit sal meer eties wees om betaling dan toe te laat en dit te reguleer. Is op die oomblik as jy 'n lewende skenker is hmm. en en ehm um, jy skenk, kom ek sê ek skenk vir my sussie. Ehm uh, my sussie is op 'n mediese fonds wat dan haar operasie gaan betaal as orgaanontvanger, want sy siek en sy's sy 'n pasiënt ja. en haar lewe gaan verbeter word maar ek as skenker, onthou ek is 'n gesonde mens. Nou gaan ek my onderwerp aan 'n operasie en die mediese fondse betaal dit wat, nie nodig, nie, nie, wat nie, nie nodig is nie. Sjo. En as jy as jy in die die besonderhede van die hele scenario gaan, dan voel dit vir my baie keer mense is so maklik om te sê dis oneties om te sê bring geld in die debat in. Maar wat tans aangaan, slaa ook nie altyd die etiese toets 'n mm. groot argument. En dan gaan ons sê hier by kan uitkom nie. Ons is uh, uit ons tyd uit. Ehm um, is dat 71% Suid-Afrikaners verlede jaar was nie bereid om organe te skenk nie. Maar 71%, maar 78% sal organe aanvaar. Daar ja. moet ons regstel. Wauw. Want dit is wys. Dit is bloedskenk. Jy ja, so. sê nee, jy mag nie jou bloed nie deel nie, maar tot jy 'n ongeluk is. Drink bloed, drink bloed. Mm. So, kopskyf, want so dis 'n kopskuyf. Want dit is is eintlik ongelooflik selfsugtig. Ja. As jy nuwe skenkie met jou ook kan sê, ek gaan nie aanvaar nie. Ek gaan nie ontvang nie. Israel het spesifiek daai probleem aangespreek. Hulle mm. het 'n puntesstelsel waar jy as jy bereid is om te skenk kry jy sekere punte, jy of jou familie ja. om die sogenaamde free riders uit Jees. te skakel. Ja. Dis daai wat mense dink. Baie dankie. Wat 'n lekker gesprek. Professor Magtar Slabbard. Dankie. Ons sal weer gesels in die toekoms. <tomst>